Hallo maats. Vandag leer ons van Jona. Jona is 'n profeet. Hy moet met die mense van Ninive gaan praat, want hulle is ongehoorsaam. Jona wil nie weggaan nie. Hy gaan klim eerder op 'n skip en kruip weg. Skielik kom daar 'n baie groot storm. Jona beland in die see en 'n reuse vis sluk hom in. Jona het gelukkig nie seer gekry nie, maar hy bly vir 3 dae en 3 nagte in hierdie vis se maag. Die vis spoeg hom op die strand uit en Jona weet nou dat hy nie meer kan wegkruip nie. Jona gaan dadelik na Ninive toe. Hy praat met die mense wat so verkeerd leef en nie vir mekaar lief is nie. Die mense luister na Jona. Nou is almal weer gelukkig en gee om vir mekaar. Kom ons kyk na hierdie woorde. Jona, skip, storm, vis, ongehoorsaam, strand, wegkruip, lief, luister. Bye maats, kom kuier weer by ons in Ligland.